Ek wil daarom net eers vir jou net sê, Poeksie Woeksie se worsie wapsie is nog vreeslik lief vir hom. Ek gaan nie lank praat nie. Ek wil net sê my pa, hy was 'n weerskind opperman. Hy het sy hele lewe lank het hy gepraat oor oppermans en hy het nooit hier uitgekom nie. En toe my seun vir my sê, hulle maak 'n documentary oor my lewe. Ek dink dit was omtrent die eerste ding wat ek vir jou gesê het was, dan wil ek oppermans toe kom en kom kyk hoe lyk die ander oppermans en hoor hoe gaan dit met die ander oppermans. Die stamvader het ek net nou daar gelees. Sy pa was 'n wit ou en sy ma was 'n Indiër vrou. So mercy. Ek mag dalk gelukkig genoeg wees om family te wees. Ek en daai ou. Dit voel soos familie. Dis moontlik. Dankie vir die verwelkoming. Dis baie spesiaal. Daar is hy ou Frankie. Meneer was mos nou deur Oppermans gewees, bietjie so rondgeloop en so. Watter gedeelte was vir meneer nogal treffend wat meneer sal onthou van Oppermans? Die vriendelikheid van die mense, die biblioteek. En toe ek nou daar bo staan en 'n ou kyk so uit na die dorpie. In 1840 het 'n ou hier aangekom met drome. En hier staan die drome nog. Miskien bietjie armer as wat dit moet wees, maar daar's nog steeds 'n droom. Ons is baie dankbaar en ons is baie geseënd om meneer hier te hê, want ek dink is een van die eerste akteurs wat ons in Oppermans het. En ons is 'n weggesteekte dorpie, daarom baie mense weet nie van Oppermans nie. So ek dink meneer het ons vandag bietjie op die map kom sit. Ons is eintlik 'n baie mooi plekkie en baie mooi mense. En ons is bly dat meneer familie is van ons. Baie dankie. Kan ek sê oom Frank? Dis Oom klink beter as oupa. Baie, baie dankie. Baie dankie. Baie dankie. Kom ons gaan eet. Dit is hy. We made it to Oppermans. Lekker. Befok. Befok. Dis befok. Dis excellent. As ek eers deur die donker vallei is, deur spyte en verwyte gekastei is, dan gaan ek uitroep hemelwaarts met sondaars en minnaars, dan sal ek ophou onthou. Ophou om jou te onthou. Sal my oplig bo die maan en die son, met my sig onbelemmer deur 'n horison, waar die sterre silverblare voel die heelal in my are, dan sal ek ophou onthou. Ophou om jou te onthou. Hier is 'n voorbeeld van man, dit gaan rof. Het gaan rof by Oppermans. Maar as daar musiek is, dan staan jy op en jy sing en dit was nou so cool. Ek sal dit onthou vir lank. Lekker om 'n opperman te wees vandag. Dis lekker om 'n opperman te is.